What's up? Bok erin. Welkom bij nog een episode. Ons in die vorige episode was een lange, dat was een expedition episode. Ons het bykie aan ons gatse vloer gewerk en om vol marble gemaakt. En ek wil nou begin om een voorportaal of een ingang te maken in die gaten, zodat ons kan begin expand en ons quarry en alles opbreek en skuif en ons bykie reactor en so aan. Alright, so laat ons nie draai nie. Hier is net 20 minute. So kom ek start om. Daar sê ons 20 minute rol. Molino is ook online. Hey dude, wat sê jy? Hey, meester, rustig, staan rustig. Lekker, waar is jy besig? Ja, ek het dit ding raak gesien, so ek toets het nou van bietjie portals. Wel, okay. Ja. Yes, jy kan ons gaan in bed spring dalk of word nou al oggend? Meneer, het raak nou eers aan. Ja, kom. Ek spawn mos met my lak altyd net in die middel van die aand of in die begin van die aand. Hy het op jou kal gehad hier so rond. Waar is jou klere ou? ek het nie. Waar jou koene? Yes, nee man, kry nie skaam nie. Trek ten minste net 'n hemp aan. Ek kry 'n hemp aan. Nice. So, wat denk jullie van die marble vloer? Dat ik zo omhartel van vele wijs. Oh, amper val ik in die moline waterval. Ik ga gaan loer daar. Kijk hier zo af. Het lijkt smart, nee. So, ons kan een kostfabriek beginnen op die wit vloeren. So, ek het my half hier gemerkt, daar is die middelpunt van hierdie muur, en ek gaan reg oor dit, gaan ek 'n ingang maak, die hoofingang in die gat in, en ons sal hierdie aan ons voorkant maak, met 'n nice view achter toe. So kom, ek gaan sommer nou met dit begin, net sien waar precies, okay, so ons wil hier oop maak. Ja, en dan sal ons van dit af voortwerk. So hierdie sal ons nou die hoofingang maak. En dan gaan ons van daar af uitbrei en verbeter. Ek wil natuurlik sliding doors en goeders maak hiervoor, wat groot oop skuif met die frames en so wat mense in ticket kry. Maar ons sal dit doen soos ons daarby uitkom. Ek dink net 'n voorportaal met 'n paar deure is meer as genoeg vir nou. Nice. Okay, so kom ons begin net om 'n bietjie van 'n platform te kry. Eintlik moet ek vir my carpenters blocks gaan kry en ons dit later met ander goed vervang. Maar ons kan dit doen. Kom ons kry vir ons 'n begin platform. So ons gaan 'n twee blokkie gap los aan die kante, amper soos 'n mout. Of gaan ons nou vir hierdie vertrekker dit doen? Miskien net vir die hoofportaal gaan ons dit teen die kant bou en dan sal ons vir die res van die vertrekke dit half separate, want die res gaan om na die main ingang. OK, kom ons werk hom so uit. So jy sê hier research bietjie portals. Yes, ja. Jy nou al jou route na die Nether Fortress toe klaar gesekeer en goed. Ek het 'n tunneltjie gekry en ek het so een van die spawners met moeite het ek toe gekry. Maar ek is nie nog heel reg gewees om blazes aan te vat nie. So jy het nie eens 'n blaar blazerot saam teruggebring nie. Nee, ek het ongelukkig gedooi daar. Ja, obviously. Okay, so ek dink hierso is 'n nice begin platformpie vir 'n voorportaal. Ons kan die vloer en goed verander soos dit nodig is, maar
net een beginplekkie, beginpunt krijgen. Van hier af kan ons rol. Sommige die mieren en goeders, een beetje beautify, zoals ons er al bij uitkom. Denk ek het naar die een verkeerd gebouw. Ja, die tricky deel is, als mens onder te bouwen, is het zo moeilijk. Oké, okay, voorportaal. Nice. Het gaan soms die voorportaal wees, wat ons mooi kan uitkijken in alle richtings. En dan van hier af sal ons begin uittak naar die rest van die fabriek toe. En die wijns groei nog als nice. Oké. Okay. Kom ons, maak hem nog zo een voor en toe. Het ek my builders want by my, ja. Het sal ons nou baie moeite spaar. Kijk, great, kom ons kijk waar hy chunks op. Het is nou nie te ver voor en toe gaan nie. Sweet. En ek denk, van hier af sal ons die trapjes af begin bouw. Je gaan nou baie bou en breek vereis, maar nee, wacht, nie daar nie. Kom, ons sit om daai kant. Wat maak ek? Ek gaan nou later met onderwerp en al dat goed optel. Kom, ons gaan. Al. Die idee is om nou mooi sien een deurkie hier te maak. Of nie, ons gaan maar eerste trappe so af en van die af sal ons. Al ons paadjies mooi uitbrei. Dat is allemaal trial and error, ons sal maar heel altijd work in progress wees. Nice. Heel eerste wat ik wil doen is, ek wil een nieuwe platform maken waar ons ons reactor kan skuif. So ek het gedink, elk hier af of misschien recht onder die control room of iets van die aard. Maar ons ook definitief spasie waar ons kan expand, so kom ons maak om maar meer hier in hierdie hoek. Voor en toe achter, voor en toe achter. Oké, zo maar net hier zo. Oké, okay, en ek sê bouwmateriaal uit. Kom, ons gaan kry het lomp carpenters bloks. Dit is die goedkoopste gapfillerkies vir een job soos die.
Ah, hier is Frits. Hey Frits, jy moet nie te ver afdwaal nie, ou. Hey, nou, wat is een contraptie is, die is jouw portal. Krijg je hem al aan die werk? Ja, maar ik krijg niet aan de kant aan die werk, nie. Om hulle te link aan mekaar? Ja, hierin is klaar. Ek weet nie, oh, is hy nou aangezet? Ja, hy is nie, maar nie, hy werk nog, nie. Want hy is nog nie gelink, nie, want die ander is nog nie aan, nie. Oh, oké. Okay. Jo, nee, dus, ek weet nie waar daai goed nie. Jy sal my moet verduidelik as jy het aan die gang het. Kom, ons krijg vir ons genoeg hout. En ons maak vir ons een klomp carpentersbloks. Het zal doen. En een carpentersblok is net een gewone plank met lomstiks rondom. En wat nice is van dit, mensen kan dit gebruiken om plekhouwer te maken voor gewone blokken. Misschien nog zo'n paar. Nice. Ons kan dit gebruik. Dit gaan baie vinniger en beter uitwerk as om. Hey Frits, waar is jy ou? Hey Frits is 'n rebel, hy like om hierdie kant toe te gaan. Chill net hier by die gras ou, chill net daar. En dat ek wacht is nie eens genoeg toortjes saamgebring, kan jy dit nou glo? Kom ons sit hier. Ek denk eindelijk ek moet laat sy paadjie hier oopmaak. Ek het weer oop. Sinto. 1, 2. Oké, sharp. Dit gaan mooi uitwerk. Dan heb ik al die trappen eindelijk verniet gemaakt. Dat gaan nie zo mooi lyk nie. Wen jy daai ding? Niks nie. Ja, van die blokjes werk nie lekker saam nie, is weird. Maar kon jy het in die verlede al het werk? Nee. Nog nooit? Offline het ek al. Maar, oh, oké. Okay. So jy het het al het werk? Ja. Hoe link hulle aan mekaar? Moet jy soos goed indruk of moet jy rechts klik met iets of wat? Ja, jy het een quantum computer wat link. Oké. Okay. Maar is baie makkelijk, baie eenvoudig. O, zombies. Oké, okay. Ons wil dan een paadjie opbouw naar die en toe.
So vir die wat nie al gesien het nie, ek het 'n giveaway aan die gang. En vir jou om kans te staan om deel van hierdie giveaway te wees, ek gee 'n Steam voucher weg, Steam keys. Een van dit is vir Borderlands The Handsome Pack, Handsome Jack Pack actually. En vir jou om ek gaan dit randomly vir iemand weggee en die idee is gaan na ons Facebook page toe. Boktor, gaan soek vir Boktor se wêreld of gaan by Facebook /@boktor85. Like en share die page, gooi even 'n komment daarso en outomaties sodra ek 100 likes op die page het, almal wat alreeds daar like gedoen het, kwalifiseer outomaties vir hierdie Steam key giveaway. Ek het 3 keys, so ek gaan 3 random mense kies, maar die hoofene is vir die Borderlands Handsome Pack en ons het 2 mystery keys wat ek self nie eers weet wat dit voor is nie. So miskien is nog ons 'n grootte. So as julle belangstel, gaan die Facebook page toe, gee my like daarso en eerste 100 staan 'n kans om daai keys te wen of te kry. Ek is nog nie 'n wen nie, want ek kompeteer nie regtig nie, maar ja, doen dit. Ek gaan meer gereeld so ietsie laai, hang maar af soos die keys beskikbaar is. En ek sal weer honger. Gelukkig sê die pumpkin pie, so wat ek om is, is so eet nog wat baie vullend. Okay. Ja, maar ek weer weg het om kleur aan te trek, so. En nou. Okay, so daar gaan ek die reactor kom skuif. Ek moet hierdie skoon kry om vol te maak. Wag. Ja, om bitle my nou geëet. Kom vir dit hardloop soos die wind. Ek het vir Jerry daar op die punt gepak. O ja. Ja, I like of hy daar op die punt rondkruis. Toe maar net, hy is okay. Ek het hol. Waar is jy nou? Gaan ons slaap? Hier binne. Ja, ek maak al amper. Okay, maar kom ons slaap het gou vannacht dan. Maar daar sê, ja, ek like nie om te slaap langs jou te lê as jy so kaal was is nie. Okay. So nou wonder ek of ons die platforms wat ons maak gaan seker nog verskillende vloere maak nie of gaan ons al dieselfde Jo, dieselfde materiaal maak. Ek weet nie, dit is 'n grys area vir my want dit kan altyd verander. Ja, maar dit, as jy nou 'n groot projek gemaak het en jy het nou 'n groot vloer gemaak om hom dan te verander is moeilik. So dink jy nie ons moet dit net maak bou sodat jy vry voel? En maar net gepas, dit moet nou nie soos net vieslik lyk nie. Ja, nee, ek stem. Of hoe dink jy? Moet ons Nee, dis jy se kom ek vra want ek wil ook nie nou goed bou dan moet ons te veel verander nie. So kom ons bou my elke vertrek soos hy lyk en mens kan dit maar verander as mens wil later. Ek sou nog ons nie omgegee het om my power room 'n iron block vloer te gee nie. Maar ons is nog nie naby genoeg van dit om sulke tipe bougoeders te maak nie. So ek dink van nou sal ek maar stiek by die gewone stone bricks. En sommer net vir ons 'n klompie cobblestone in die furnaces gooi. Eilik maar redelik baie. So nog so 'n paar. En dan sal ons nie rol. Ek gaan jou die episode so 2 minute steel want ek wil jou gou die portal gewys as jy klaar is. Ja, asseblief, ek kan nie wag om dit te sien nie. Is werk hy nou? Ja. Awesome, wag, ek kom, ek het hierdie klippe klaar bou. Waar is jy? O, hier by die O, nou is hy groen. Ek sien hy's geaktiveer. So moet ek by hom. Moet ek by hom inloop? Soos die Nether portal, spring in hom in. Hey. Yes, it is cool. Nou dink jy ek kan interdimensional travel? Wat ek raak gelees het hoe hierdie ene kan werk is hy kan inter-server travel. No ways.
Maar dan moet je die admins krijgen. Maar ja, dan program je om inter-server te trouwen. En hoeveel is hij zo? Ik zie niet, zoals ook ietsie, maar hij is halfpad. Ja, die blokje kan eigenlijk niet gebruiken en hij werkt lekker. Maar als je hem aan en af zet, dan gebeurt hij zo goed. Ja, nee, die blokjes is niet lekker. Nee. Oké. Okay. Ik zal maar drie admin van me te helpen. Zo. Well, ja, nee, is cool, dan sluit af. Maar hier is nog wel eens awesome. Dus je moet net een strategische punt krijgen waar je het kan neerzetten. Of wil neerzetten, dan kan ons daarom naar jouw nederplek toe moeten teleport. Ja, ik denk dat is die hoofddoel van hem. Dus om neder of... Ja, naar die neder toe te gaan en terug. Home and farm. Oké, okay, wel, daar is mijn tijd ook zomaar nou voorbij. Nou ja, kom ons. Ons gaan later voortgaan met die skuif, want ik wil eerst hier die reactor skuif. Maar ek gaan die carpenters blocks nou eerst net vul met stone. Zodat ons net een platform peert, nou gaan het daarin skuif, dat ons hier die stukje huis kan weggrou. Alright, maar dat ek het gauw by die cyanide chamber kom. Ek wil hem eindelijk skuif sommer dan in die voorportaal toe, maar ek sal dit ook doen in die volgende episode of tussendeur. Maar ja, daar is hy, vir nou, dankie dat jy gekyk het man. Gaan naar die Facebookblad toe, gaan like om, neem deel aan die giveaway, share vele buddies, dat ons lekker community aan die gang krijgen en dan sal meer geleenthede vir ander giveaways en so aan. En ja, laat weet my as jy wil join, ons kan naweke sessies oopmaak vir gaste, as iemand soms ons weekie wil speel, een bykie rondkijk en die so explore. Maar ja, vir nou, gooi hem een like of nie, maak die saakie, vir eers, bok daar uit.